Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand. Ek hoop julle het elkeen 'n baie baie lekker dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen en julle is reg om nou hierdie aand te betree. Maar voor ons dit doen, kom ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie. Baie dankie Here dat U vir ons geseën het met 'n dag, liewe Here, vol van U goedheid en U guns. Dankie vir U genade wat geen einde ken nie. Vader, baie baie dankie ook dat ons, liewe Here, kon doen wat ons moes doen en dat ons kan terugkyk en ons kan getuig van Jesus Christus se hand in ons dag. Here, vir die aand wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sissa rustigheid sal ervaar. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal kan ontspan van na hierdie dag en ek bid, liewe Here, vir goeie rus deur die nag. Mag elkeen se slaap soet wees, Here, mag hulle goeie rus inkry. Ek bid, liewe Here, dat geen drome hulle gaan ontwrig nie. Ek bid, liewe Here, dat geen stemme of geen gedagtes 'n effek gaan hê op hulle slaap vanaand nie. In Jesus naam, asseblief, Here. Ek bid vir 'n soete nagrus, sodat elkeen môre weer verfris en versterk kan opstaan en die dag kan betree met dankbaarheid teenoor Jesus Christus. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa vanaand en hou vir elkeen veilig deur hierdie nag. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Baie dankie dat julle die tyd maak om 'n oomblik na hierdie gebed te luister of te kyk. Kyk mooi na julleself en lekker slaap almal. Totsiens julle.